Wian Smith-Venter sy eie bemarkingsonderneming begin en slegs 7 jaar later het hy reeds hoë hoogtes bereik. Alhoewel hy deesdae in Nederland woon, kuier Wian vanaand in die Winslyn-ateljee om meer oor the marketing zoo te vertel. Wian, baie welkom by Winslyn. Die vraag wat ek vir meeste entrepreneurs vra is, was jy nog altyd 'n entrepreneur? Wian, baie dankie, is lekker om hier te wees. Ek moet sê, ek was maar altyd 'n entrepreneur. Ek onthou van 'n jong seentjie af het ek altyd iets verkoop. Ek het restaurant in die huis gespeel en my ouers se eie kos aan hulle verkoop. En ek onthou entrepreneurs daar op skool was vir my die mees opwindende dag gewees in die hele jaar. So ja, nee, ek dink dit is 'n definitiewe ja. The marketing zoo vir die van ons wat nou nog nie weet nie, wat presies doen julle? Ons sê ons doen marketing in its wildest form. So letterlik enige tipe bemarking van sosiale media tot digitale media, PR in die vermaaklikheidsindustrie, korporatiewe marketing. So dis regtig waar bemarking in sy wildste vorm. COVID-19 was vir baie bedrywe soos my eie besonder moeilik. Maar vir aanlyn besigheid soos julle, wat het dit vir julle besigheid beteken? Ek dink as 'n besigheid in die COVID-tyd, as jy vinnig genoeg 'n move gemaak het in die rigting waar die dinge in beweeg, dan sal eintlik soveel geleenthede gewees. Ons het byvoorbeeld ook in 'n gedeelte van ons maatskappy in die vermaaklikheidsindustrie natuurlik het 'n mens swaar getrek, maar ons het genadiglik het ons vroeg genoeg oorgeskakel na die digitale era toe en daai besigheid het geboom. Dis 'n deel wat ek dink besighede het ewe skielik besef, jy moet nou, sosiale media is nie met 'n luxury nie, jy moet actually nou op dit wees. En so dis baie maklik vir mense om 'n besigheid te begin, dis besonder moeilik om eene eintlik te groei. Het julle dieselfde beleef in julle laaste 7 jaar en wat was daai uitdaging? Ja nee, heel beslis. Ek dink as mense eers daai eerste 3 jaar kan kom ten minste, ek dink kontantvloei is maar die grootste ding in enige besigheid. Jy moet soveel geld investeer om regtig die terugvoer te kry. Ja. En ons is maar presies dieselfde gewees. In die begin mense beraap en skraap maar oral waar jy kan en dan wanneer die ding begin vlieg, dan vlieg dit behoorlik. Wat toe besluit julle vlieg Nederland toe en ek wil dit weet want uit my groep vriende uit of miskien my verbrede of groter groep vriende is al baie ouens wat nou Nederland toe gaan. Hoekom was dit 'n opsie vir the marketing? Ek dink daar's soveel geleenthede in Nederland en dit is ook hoeveel mense soontoe gaan. Ek dink daar's natuurlik 'n negatiewe werkloosheidssyfer, so daar's regtig waar en Suid-Afrikaners is hardwerkende mense. Dit voel naby soos huis. Daar's 'n groot klomp internasionale besighede wie se hoofkantore in Nederland gevestig is. So vir ons as 'n bemarkingsfirma het ons gevoel dit is die omgewing waarin ons wil handel dryf. Ja. Nou, jy laat baie maklik klink. So een is 'n belangrike goed, daar's 'n lae werkloosheidssyfer, daar's 'n massiewe middelklas. Seker sekerlik was al uitdagings om jou besigheid daar oop te maak. Ja, nee, beslis. Kyk, ek het vinnig agtergekom dat ek kan nie myself, ek het 10 jaar 'n besigheid in Suid-Afrika gebou. Dit gaan nie in 7 maande in Nederland gebeur nie. Ek dink maak nie saak waar jy is nie, daai netwerk wat jy opvorm en daai verhoudings wat jy bou met mense, dit is 'n ding wat tyd vat. En dit was die grootste uitdaging en dis is nog steeds ook is om regtig waar daai netwerk en daai verhoudings sterk te kry in 'n splinternuwe in 'n land. Ons het gepraat, Armand het ook gesê netwerke en mentorskap was vir hom belangrik as 'n entrepreneur binne 'n besigheid. Mentorskap vir jou, was dit belangrik? Baie belangrik. Ek het soveel entrepreneurs in my mentors in my lewe gehad wat 'n mens motiveer om 'n entrepreneur te wees en ons sê baie ons wil graag 'n company, ons wil 'n nurturing en 'n fathering company wees. Ons wil nie 'n predator company wees wat mense insluk en uitspoeg nie. Want ek dink daai mentorskap dit maak tog 'n verskil in mense se lewens veral aan die langtermyn daarvan. Ja. So ons wil definitief eerder daai ja, mense inspireer. Diversifisering. Het julle Nederland gesien as 'n manier om eintlik om julle besigheidsrisiko te diversifiseer? Ja, heel beslis. Ek dink met die hele COVID situasie het 'n mens besef dat die wêreld is eintlik 'n universele plek. Dit maak nie saak van waar of mense sit en werk nie. Jy het nie fisies nodig om al die mense op een plek in 'n kantoor te hê nie. Ja. Ons voer basically ons produk of ons diens eintlik uit na die buiteland toe met ons hoofkantoor in Suid-Afrika. En dit maak definitief 'n verskil aan die risiko want die inkomste kom nou van soveel nuwe plekke af in met dieselfde uitgawes in 'n ander plek. Nou ken jy 'n Suid-Afrikaanse entrepreneur goed as 'n entrepreneur of Suid-Afrikaanse verbruiker goed as 'n entrepreneur, maar nou maak jy oop in 'n internasionale mark. Jy dink wel die mense kan dalk soos ek lyk, hulle klink min of meer soos ek. Daar is sekerlik verskille tussen 'n Hollandse verbruiker en een in Suid-Afrika. Ek dink die mense in 'n eerste wêreldse land is baie meer reluctant want dit is bietjie makliker. Ek sê nie die mense in eerste wêreldse lande kry nie swaar nie, maar as ek dit vergelyk met Suid-Afrika wat 'n derde wêreldse land is,
Mense is definitief meer dankbaar, hardwerkend en die verbruiker in 'n eerste wêreldse land is gewoond aan alles. So niks is vir hulle vreemd nie. So mense moet amper half daai konsep en daai mindset inneem en so met die verbruiker gesels asof dit niks nuuts is vir hulle nie, maar jy wel daai waarde wil toevoeg aan hulle. Baie kortliks, daar's ander entrepreneurs daar buite wat sê wel ek oorweeg dit dalk. Daar klink weet Nederland vir my as 'n opsie. Wat jou advies vir hulle? Wel, ek sal sê go for it. Ek meen dis 'n beter tyd as ooit om my drome te volg. Ek dink nie daar's enigiets wat 'n mens nie kan doen nie. Met 'n bietjie deursettingsvermoë, hengse harde werk, baie passie en dan enigiets is moontlik. Ek kry Wian, ek sien uit om jou weer retail is dit baie Skype in Nederland. Dankie vir jou tyd. Dankie Divan. In 2017 het ons vir die eerste keer hier in die Winslyn-ateljee met die van der Spy broers Thomas en JP oor hulle finansiële maatskappy Colpay gesels. Colpay het 'n paar weke terug aangekondig dat dit deur 'n internasionale fintech maatskappy verkry is. Die transaksie, waarin 'n meerderheidsaandeel verkoop is, 61%, is gebaseer op Colpay se waardasie van meer as 100 miljoen rand. Ons neem 'n vinnige advertensiebreek en daarna is Thomas van der Spy in die ateljee om meer oor hierdie te vertel.